Ai, wat is dit wat so maak? Alle wêreld. Ah, julle. Ja, julle behoort mos te weet. Bollies word amper so gebore. Ah, Hi, Bollie. Bollie. Hey, hierdie Bollie daarom. Nee man, nee, kyk nou moet ons 'n venster of wat oopmaak hier. Maatjies, Wat sê wat dink jy, julle is van dit? hierdie Bollie? Hey, Bollie. Ja, is, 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 is. Ah, ha, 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 ekskuus julle man. Ekskuus julle man. Ek is ag, ekskuus. Ja, ha, ha. Ja, Bolle, mens lag nie sommer daaroor ja. Jy moet net daar hier in ou mense geselskap. Ja, nee Bollie, maar hallo maatjies. Een, julle moet tog vir hierdie Bollie sê nie in die geselskap en wanneer ons met julle oor die televisie besig is nie. Ja, nee Bollie, ag nee man. Kyk, almal sit en kyk vir ons. Ekskuus tog maatjies. Ah. Ooh, ekskuus julle hoor. Hey, ja, ekskuus Nee man, maatjies. Bollie, nee. Kyk, ek wil nou vir julle sê, wat 'n lekker dag is dit nie. Ouma, Maatjies, het julle gedink aan al die seëninge hierdie week wat julle ontvang het? Onthou julle, laasweek het ons gepraat oor seëninge. Ja, kom ons noem hulle 'n bietjie op. Wat het die Here alles vir julle kom doen in hierdie week en hoe het julle gevoel? Ja, ek moet vir julle sê, ek het so na ouma verlang, maar in die nag het die Here vir my kom sê ek moenie bekommer nie. Hy pas haar vir my in die hemel op. Och, oupa, dis dan wonderlik. En die Here het my hierdie week gehelp met 'n seëning want ek kon my wiskunde maklik gedoen het. Wow, dis daarom lekker. En julle, hoe gaan julle? Haai julle, ek is nou jammer, ek het so bietjie skeef ingetrap vanmôre. Maar weet julle wat, daar's 'n maatjie van my wat baie huil en ek vra hom toe hoekom is hy so treurig? Haai Bollie. Ah, Bollie, hoekom? Maatjie? Hy sê toe nee, maar hy is verskriklik jammer oor al sy sondes. Kan 'n mens so huil oor sondes? O ja, 'n mens kan huil oor sondes. Ja, nee, weet julle, daai selfe stuk van laas week in Matteus 5 vers 4, dan sê die Here, gelukkig of geseënd is die mense wat treur oor hulle sondes. Jo, oupa, so mens moet hartseer wees oor as mens as ek iets verkeerd gedoen het, oupa. Ja, weet julle maatjies, 'n mens moet nooit vergeet nie dat ons elke dag dingetjies doen wat nie reg is nie. En partykeer maak ons mense seer en partykeer sê ons lelike dinge en ons doen nie altyd wat die Here vir ons sê nie, want ons is maar sondaar mense. Ja, die Bybel sê almal het gesondig en is ver van God af. Daar's niemand wat heilig is nie. Oh, dan is dit mos 'n goeie ding as 'n maatjie hartseer is en hy treur oor sondes, want daar staan dat die Here jou dan sal vertroos. Ja, dis waar, Bollie. Dit staan daar, die Here sê, as jy berou het oor jou sondes, dan vat hy dit so ver, ver weg, soos die ooste van die weste. Ooh, maar dis mos ontelbaar ver weg. Ja, dis wat hy doen. Oupa, dis wonderlik, want party pauses is ek maar bietjie lelik met van my maatjies en dan voel ek na pouse so sleg en hartseer daaroor. Dis wat Bollie seker van praat. Ja, julle, daai maatjie van my sê hy het te veel gestink in 'n plek en nou is hy bitter spyt daaroor en hy vra vergifnis. En weet julle wat? Die Here vergewe 'n mens, want ons maak almal foute, maar 'n mens moet elke dag by die Here gaan sit en sê, Here, ek is jammer oor al my verkeerde dinge, en hy vergewe. Ja, daai skrif waar Jesus praat oor seëning, hy sê 'n geseënde mens, 'n mens wat sy hart vol van blydskap is. Is 'n mens wat berou het en treur oor verkeerd in sy lewe. En dit hou nooit op nie, vra my. Ek is al 'n ou man en ek moet nou nog moet ek berou vra. Oupa, maar dit laat my se hartjie so skoon, skoon, skoon voel. As mens vir Jesus sê, jy's jammer oor jy met mamma bietjie cheeky was of geskinder het oor 'n ander maatjie. Dis waar julle, en weet julle, ek dink nou aan 'n liedjie waar mens sing van God wat so groot en so sterk is en dat hy alle mense sondes vergewe. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen nie. Oh, My dis God mooi, is so groot, so sterk en so magtig. Daar's niks wat my God nie kan doen. Nee, dis Oh, die jippie, mooiste liedjie, jippie, Tommy. dis so mooi. Baie baie mooi. En dit sê presies dat die Here ons kom vertroos en hy hou ons vas en hy sê toe maar, moenie bekommerd wees nie. Ek vergewe jou en ek gee jou weer 'n nuwe kans. Oupa, dis wonderlik. Dit maak my hartjie sommer warm klop, want Jesus gee vir ons elke keer weer 'n nuwe kans, maatjies. Ek wil ook nou sommer huil oor aan die begin wat ek aangevang het. Daar's maatjies wat geskrik het vir my, maar ek vra sommer verskoning. Ja, jy sien, dis hoe 'n mens dit doen, Bolly. Dis hoe 'n mens dit doen. Maar kan Bolly nie sommer vir ons bid vandag nie? Ek sal graag wil bid. Here, dankie vir my maatjie wat so treur en my verduidelik het van sonde. Ek is jammer, Here, en vergewe my. Amen. Amen. Bolly. Tata maatjie. Tata julle, ooh, wat 'n lekker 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 kuier was dit nie met julle gewees En nie. onthou net maatjies, as jy iets verkeerd gedoen het, praat net met Jesus en vra hy moet jou vergewe en dan vergewe hy jou. Ja, tata hier. O, ekskuus, my maagie is nie lekker nie. O, wag, kom ons skryf vir Bolly hier uit. Ja, nee, hierdie Bolly moet nou sommer na 'n plek toe gaan, ja. Tata julle, tata. Tata, tata.